Goeiedag dames en heren, ons wil vir welkom heet bij nog een IDP sessie. Wat ons gaan doen, die hoofrede wat ons hierdie sessie doen is cyber, die as die gemeenskap in te lig oor wat gebeur bij die municipaliteit en ook meer belangriker om die inzette ook te kry. Ons wil net vir u meedeel dat die hoofrede dat ons hier die opname doen en dit dan nou vir u uitsaai is cyber gegewe die huidige pandemie wat ons ervaar. Ons het ook een kwestie dat ons nie al dat weet wanneer Eskom sy beurtkracht gaan deurgee nie. En dit is ook dalk 'n bekommernis wat ons het. So gegewe hierdie twee aspekte uit die munisipaliteit gedink dat dit gaan beter wees om 'n vooraf opgestelde opname te doen en dit aan die deur te gee om u nog steeds die geleentheid te bied in wijk 5 en 6. Om die inzette te leveren en ook een beetje meer te verstaan waarmee ons bezig is. So, ons wil graag hê dat in die gemak van je eie huis, in die veiligheid van je huis, moet jy luister en jy inzette leveren. En ons vertrouw dat ons gaat op die verschillende platforms, wat ons door die middel van die voorlegging vir jy gaan deurgee, hoe jy die commentaarie inzette, ons gaan deurgee, want dit is die belangrijkste vir die sessie. Baie dankie. Dames en heren, mijn naam is Lester van Stavel. Ek is verantwoordelik vir behuisingsontwikkeling. En dit is ons agenda wat ons vir u wil deurgee vir hierdie GOP proses. Ek wil graag vir u die volgende voorgee. En dit gaan wees, ek het daar reeds die opening gedoen en die verwelkoming gedoen. En ook die verduideliking van hoe kom ons dit in hierdie formaat doen. Dan gaan ons ook vir u deurgee die wettelike redes hiervoor, die tydraamwerke vir hierdie vyfde generasie IDP, as ook die IDP proses self. Ons gaan ook vir u gee die redes daarvoor en ook dan ook die versoeke vir dienslewering, ook die gemeenskapse insette vir die 21-22 proses en dan ook die prioriteite van die wyke van 2022 tot 2027 en dan het daar net een of twee inligting wat ons vir u wil deurgee. Dankie. Kom ons spring in. Ons het, soos gewoonlik is munisipaliteite altyd maar gekoppel aan, aan afkortings en ons het wel ook weer vir u wat ons normaalweg gebruik in hierdie voorlegging. So daar is 'n paar wat u kan bestudeer. Een van die bekendes wat ons deurgee is dit van behuising ook. En die een is die HDA, dit is die Housing Development Agency. En dan het ons ook, volgende keer wat ons net vir u kan deurgee, is die LED. En dit is die Local Economic Development wat baie gebruik word. Ons gaan voort. Net in die wettelike aspekte, vir die munisipaliteit is het belangrik dat ons as 'n munisipaliteit vir u moet deurgee. Hoe die munisipaliteitse wetgewing volg, dit is die Municipal Systems Act, dit is die seksie 25 1A en B, wat duidelik vir u daar kan, soos u daar kan sien, kan sê dat daar is 'n integrasie en dan moet 'n gekoördineerde plan wees, wat die munisipaliteit in ag moet neem, wanneer daar voorstelle en ontwikkelinge moet plaasvind. Dit moet ook gekyk word na alle kapasiteit wat die munisipaliteit het, en dan ook gekyk word na ons, hoe gaan ons te werke om so iets, so 'n plan te implementeer. Dan het ons ook verder nog artikel of seksie 29 van dieselfde wetgewing, wat dan nog vir ons belangriker is, en dit is dat die gemeenskap die geleentheid gee, dat ons met u kan konsulteer en nog meer dat u insette vir ons kan lewer. So u deelname in die munisipaliteitse proses is 'n wetlike proses en ons is op erns getrou daarmee om dit met u te deel. Dan volgende wil ek net vir u weer deurgee, dit is die vyfde generasie of die vyfde proses van die IDP, so van 2022 tot 2027 gaan hierdie proses van in werking wees. Dit begin normaalweg in Maart en die eerste jaar wat ons na kyk, dan word het opgestel
En dan gee die IDP of die GOP proces en daarna in die 23-24 jaar word daar gekyk na die verslag, daar word gekyk na wat gedoen was en na die prioriteite van die wijke. En so gaan dit elke jaar aan en in die laaste jaar dan kyk ons na die revisie van wat gedoen was en wat was bereik deur die munisipaliteit en die raad vir hierdie 5 jaar sodat u kan 'n ingeligte idee het van wat die raad gedoen het met u geld. Ook belangrik vir ons is dat daar vir u kan deurgegee word wat die proses vir die volgende paar maande gaan wees. En ons begin juist nou in wat ons nou in 'n analitiese proses is, wat ons kyk na wat is die insette, wat het die munisipaliteit, wat gaan ons doen? En dan raak het hier van Januarie tot in Februarie kyk ons strategies na dit. En ons kan dan bepaal wat de strategische inzetten kom daar van die raad en van u as gemeenskap. En daarna gaan ons in die implementeringsproces, dan wanneer die projectplannen opgetrek word en gekyk of dit geïntegreerd is en dan hoe rol ons die projectplannen uit in Februari en Maart. En dan in Maart maand begint die ambtelike vijfde generatie van IDP wat eindelijk dan nou die raad se nieuwe 5 jaar proces kan wees. En dan in April en Mei, wanneer die begroting nagekyk word, dan word die IDP proces goedgekeur finaal. Dames en heren, soos ek aan die begin gesê het, dit is die platform waar u vir ons kan die kommentaar deurgee. Daar is 'n webblad van die munisipaliteit www.stellenbosch.gov.za. Daar is ook die Citizens app wat u op Google Play Store sowel as in iStores kan kry, die Windows Stores en Java. En ons het ook vir die WhatsApp op 0674271556 wat u kan aflaai en ook die insette lewer en dan soos altyd kan u dit per e-pos ook voorstuur by idp@stellenbosch.gov.za. Dit is die media proof of die platforms wat u kan gebruik. U kan ook skriftelik vir ons iets instuur indien u dit wil doen. So, dames en heren, soos u kan sien, is dit in November en December wat ons begin met die 5 jaar proces, maar ons sluit ook nou af die vierde generatie wat deur die vorige raad gedoen was af en dan kom die geleentheid weer vir die vyfde generasie. Die publieke deelname is die belangrikste en die insette moet ons ten minste bereik voor of op die 12de Januarie 2022. En dan het ons ook vir u, as daar probleme is, ons noem dit die fix it, let's fix it, en daar kan u sien is die telefoonnommers op die slide wat u kan gebruik, waar u ook al woon, daar is ook 'n naure telefoonnommer, en dan alternatiewelik kan u ook vir ons die WhatsApp stuur, by daardie spesifieke nommer 0769510768. Dan wil ons net vir u terugvoering gee, in die verskillende portefeuilles van die munisipaliteit. En die eerste enetjie is beplanning en wat ons noem local development, die LED en dan ook toerisme. By die beplanningsdepartement, veral as dit kom by werksgeleenthede en ook die persone wie op hierdie stadium die werk het nie, moet ons van die begin vir u kan sê dat dit is nie 'n munisipaliteit se mandaat, dit is nie ons verantwoordelik om werk te voorsien nie, maar dit is 'n munisipaliteit is 'n baie belangrike aspek in ons gemeenskap dat daar werk gegee moet word. So ons moet die fundament skep, ons moet die geleenthede skep dat daar wel werksgeleenthede in die dorp kan kom deur middel van ons beplanning, sodat daar werksgeleenthede geskep kan word vir ons gemeenskappe. En ons het ook 'n program wat ons noem die EPWP, ook wel bekend as die Extended Public Works program, wat ons hanteer. En in hierdie program
het ons 'n ooreenkoms met die nasionale departement van publieke werke as ook die munisipaliteit om juist deur middel van hierdie proses kan ons werksgeleenthede skep en daar word ook dan 'n kontrak met die persone geteken. Maar wat ook belangrik is, is dat u op die munisipaliteit se sogenaamde Municipal Job Seekers Database moet wees en dan dat dit so geregistreer word dat die munisipaliteit vir u kan opspoor. So u inligting is verskriklik belangrik dat dit korrek op daardie database plaas word. Dan ook om net vir u by te voeg, moet daar 'n wye geleentheid gegee word vir almal en om dit te doen wil ons graag hê dat u jouself moet beskikbaar maak deur ons en beskikbaar maak op hierdie database indien die werkloos is en dit gaan ook hand in hand met ons munisipaliteit se beleid om of aanstelling en ook om mense te keer. Daar is vir u, soos jy kan sien, hier is 'n bietjie meer inligting oor waar ons nou al gehelp het al. En waar mense dit heidaglik werk, daarvan af Gloetieswil het ons 99 mense wat in die proses deelneem of aan die EPWP proses deelneem, de Novo omgewing 27, Franshoek 111 en so gaat ons aan in Kaimandi 352 en in Idasvallei is daar 107 mense wie aan hierdie program deelneem. Dan kan jy ook sien dat dit is per week. Nou, as jy kan sien aan week 5 is daar 88 mense wat aan die program deelneem en in week 6 is daar 34. Dames en here, jy kan ook kyk dat ons het ook opgebreek om vir net te wys dat ons wel na die jeug kyk, want die jeug is belangrik vir ons en daar kan jy sien daar is 2524 jeug, dit is mense wat 35 jaar en jonger is en dan is daar die persone wat nou nie so jeugdig meer is nie, dit is 365 wat ons daar help. Tussen die mans en die vrouens is daar 411 mans en 478 vrouens wat hierdeur gedek word. Ook belangrik om vir u idee te gee is dat die toerisme is 'n baie belangrike aspek in die munisipaliteit en dat ons is besig om te finaliseer Stellenbosch Municipality Economic Development Strategy wat dan nou gaan deel maak van hoe die munisipaliteit toerisme gaan hanteer deur middel van die local economic development, hoe gaan ons dit bevorder en watter prosesse moet ons volg. Ons kan ook net vir u idee gee dat daar die industriële parke in Klapmuts, Gloetieswil en in Kaimandi is daar op hierdie stadium is daar nie een in Idasvallei nie. En daar is nie 'n besigheids perseel op die oomblik in Idasvallei of geïdentifiseer. Dan kom ons by geïntegreerde menslike nedersettings of behuising soos ons maar almal bekend is. Soos u weet, by hierdie stadium al, dat behuising word gefinansier deur die nasionale departement en provinsiale departemente van Suid-Afrika. So ons provinsie, ons nasionale departement, ons provinsiale departemente finansier behuising. So behuising het geweldige uitdagings gegee die feit dat daar baie meer nood is as wat daar geleenthede geskep is. Ons weet dat daar is 'n groot nood in ons gemeenskap oor persone wie in agterplase woon. En ons departement wat getaak het met infrastruktuur, die mense wat die water, die riool en elektrisiteit en dit voorsien, is op die oomblik besig om te kyk hoe kan hulle
gegeven die beleid wat daar is, dat, en ek denk het al op een vorige leentje het al vir die gemeenskap gesê, dat ons mag nie werk op private grond nie. Gegeven dit, is ons nog steeds bezig om te kyk na wat se methodes en maniere ons dalk vir die persone weer in die agterplaas bring, tot hulp kan wees, maar die moet onder, ons moet in een spesifieke wetlike raamwerk beweeg. Dan in opsig van behuising oor die algemeen, al ons behuisingsprojekte wat ons doen binnen in die municipaliteitsarea is volgens behuisingspipeline. Nou die behuisingspipeline, sy hoofdoel is om die projekte te lys wat die municipaliteit doen vir die volgende 10 tot 20 jaar. So dit is 'n oorhoofse siening en 'n oorhoofse kyk na behuising. En die behuisingsbeleid of die behuisingspipeline word gedoen in lyn met die nasionale en provinsiale regering se beleid oor hoe moet en waar moet behuising kom vir ons gemeenskappe. So ons neem dus die projekte in ag wat in die area is en of dit moontlik uitgerol mag word. Die enetjie wat wel in Idasvallei plaasvind op hierdie stadium is op R9445. Dis baie naby Lindida, almal weet presies waar dit is hopelik. En ons kyk na 166 gap geleenthede daarso. Ek kan net meedeel dat alle regte om die projek uit te rol is in plek, sowel as alle befondsing wat ons van die nasionale en provinsiale regering moet ontvang, het ons wel ontvang. Daar is wel 'n probleem wat ons ervaar. Op die perseel self is daar mense wie nie wil weg beweeg nie, maar daar die area beset, wat op die oomblik vir ons 'n probleem is vir die konstruksie, aangesien dit 'n massiewe impak maak op die konstruksie en ons kan nie voortgaan indien die probleem nie aangespreek kan word nie. Dan weet ons ook in Jonkershoek, het die munisipaliteit met die HDA, wat ek ook aan die begin genoem het, dit is die Housing Development Agency, hulle is 'n maatskappy wat deur die regering gefinansier word om munisipaliteite te help, waar veral grond aan publieke werke behoort om die munisipaliteit te help om die grond oorgedra te kry. So ons is in samenwerking met hulle is ons besig om na hierdie geleenthede te kyk in die Jonkershoek omgewing. Ons moet ook besef dat Jonkershoek is 'n baie sensitiewe area, veral vanaf omgewings area, en dis is die munisipaliteits SDP 'n baie belangrike aspek wat ons na kyk, of die SDF van die munisipaliteit, sodat dit kan saamwerk in die Jonkershoekse identifisering van moontlike geleenthede vir daardie area. Dit is van behuising. Die volgende is dat ons is besig ook om te sorg dat mense eienaarskap kry en deeltitels word dan aan mense oorhandig. Ek kan net vir u noem dat vir die 2021-2022 finansiële jaar het ons spesifiek 6 titels, deeltitels uitgedeel, nie deeltitels, jammer, het ons vir u title deeds oorhandig, en dit was 6 gewees, maar al te saam, en dit is nou die projek wat nou soveel hierdie jaar afhandel is, het ons al te saam 85 van hierdie oorhandiging gedoen. Dan die volgende enetjie is parke en omgewing. En ons wil net sê dat ons gebruik vir al die EPWP projekte of die gemeenskapswense wat werk in die EPWP projek gebruik is om vir al die riviere vir ons skoon te maak en al die alienation indringer plante te verwyder. Die volgende aspek is ook wat ek kan deurgee is dat die parke departement het 'n aanleiding gegee dat hulle sit 'n bietjie met 'n probleem dat in
the reach, dat daar die gemeenschap voortdurend die plek, dat omheen is, die parkje wat omheen is, de slotte verander en dat elke keer gedurende die dag toesluit, en dat is ietsie van een probleem wat dit veroorzaak. Dan verder op die op open spaties wat daar is, wat gewerkt wordt, daar wordt gereeld, wordt daar per jaar volgens die program van die departement, wordt daar bome geplant. Wat ons dit weekend hier gee, is dat bome kan net geplant word indien daar nie infrastructuur dit belemmer nie. So daar word specifiek na sekere geleenthede gekyk, waar, of daar word baie mooi kyk waar bome geplant moet word. Ek kan ook vir u sê dat ongelukkig is daar geen geld op die begroting vir swembaddens nie, en daar is ook nie op hierdie stadium enige plek nie. Daar word oor elke 6 weke is die siklus wanneer gras gesny word in die omgeving op publieke areas van die munisipaliteit, en dan kan ek ook vir u sê dat daar is 'n omgewingsbestuursplan wat gebruik word om alles wat te doen het met die omgewing, hoe word het geïmplementeer, daardie plan word dan bestuur, en dit word gedoen in ons finansiële jaar. Die op hierdie stadium het die departement ook vir ons 9 meegedeel dat hulle nie die kapasiteit het of die befondsing om die Trail Rangers project op hierdie stadium te implementeer nie. Van die jeug, die sport en die kulturele plekke, die jeug, ons soos ons weet, het die burgemeesters het 'n jeugontwikkelingsprogram wat veral daarop skroei om ons mense, ons jeug te help om hulle te verbeter sodat hulle in die mark opgeneem kan word, en dis baie belangrik. En ons het nou al in ons projekte wat ons redelik meer suksesvol en aansoeke het, en dit is vir basic plumbing skills, dit is vir 5-star table attendance, dit is vir die hotelbedryf, dan is daar general building maintenance training, daar is ook vir die chef training, daar is ook die learner license program wat ons het, en dan is daar vir die CV's, skrywers, en hoe om 'n onderhoud te kan doen, is daar omtrent 85 mense wat dit kan doen, en dan is dit ook die job readiness training is 74, wat hulle daar in programme wat hulle al mee besig is al. Ons ervaar ook redelike bekommernis oor die vandalisme wat plaasvind, veral op ons sportgronde, en dit veroorsaak baie probleme en onnodige geld word daarvoor uitgegee. En dit is in ons area, so ek wil baie graag vir u vra as gemeenskap om u oë oop te hou en daardie nommer wat ek vir u reg aan die begin gegee het, WhatsApp nommer kan u dan die ons law enforcement manne in kennis stel, die manne van blou in kennis stel van daardie probleme. Daar kan hulle daar stop hierdie vandalisme wat plaasvind. Op hierdie stadium is daar die sportfasiliteite vir 'n gemeenskapsaal, is daar die befondsing vir die 21-22 finansiële jaar nie. Daar moet nog die begroting moet ook na gekyk word die beplanning is klaar gedoen en die plan is goedgekeur, maar daar is net die begroting moet nog na gekyk word vir die grensmure, en dan is dit die hokkieveld is gereed. Daar is net 'n paar defekte wat plaasgevind het as gevolg van vandalisme en diefstal. Die infrastruktuurdepartement, soos ek gesê, dis die water, mense en die sanitasie. Hulle die wastewater treatment works het oopgemaak die 4de Maart 2020, wat dan nou vir ons die geleentheid dat daar ontwikkeling kan plaasvind en dat ons dan kan voortgaan met ons ontwikkelinge. Dit was 'n baie belangrike aspek wat die munisipaliteit oor 'n periode van tyd
opgegradeerd het, die rioolwerke. En dan is daar ook opgradering van balkinfrastructuur in die omgeving van u. Daar is die opgradering van die hoofwaterlijn wat klaar gedoen of wat gedoen was in februari 2020. Daar was ook die hoofrioolwerke wat afgehandel is in oktober 2020. En dan is het ook die Merrimanlaan Irasvallei uitvalwerke wat voltooi was in 2020. En dit het alles daartoe ook bijgedra dat die munisipaliteit kon verder daar die behuisingsproject in Irasvallei ook uitrol. Dan van ons waterwerke dienst, die watergedeelte, die opgradering. Daar is van die heel wat van die waterpype wat vervang is. En hulle doen dit vooral op die oomblik in La Colline area. En daar die opgradering van ons waterpype is iets wat aanhoudend gebeur. Gegeewe dat ons pype nou en dan bars, moet dit gebeur. En dan is daar ook vir ons families wat nie sowel af altyd is om het te kan doen nie, is daar ook vir die deernisgevalle is daar ook vir u hulp in 'n program wat daarvoor is om te help met lekkasies sodat ons nie water in enigsins mors nie. So daar is ook daardie program wat uitgerol word en dan word het, is daar ook om nog verder in die munisipaliteit aangegaan om gegeewe die waterkwessies wat ons gehad het, is om die boorgatwater ook geregistreer te kry. En dit dan is daar die deur tot deur skoonmaakproses wat ons die vullisverwydering doen. Soos u weet, dit is iets wat gebeur op 'n daaglikse basis in die areas, in verskillende areas. Daar is ook die implementering van die vermindering van afvalmateriaal en dit is baie belangrik dat ons so ver as moontlik dit bestuur sodat ons nie ons area dumping site nie 'n probleem raak nie en dat is as gevolg daarvan dat ons nou deur middel van die ingenieurs se nuwe sel wat hulle mee besig is op die huidige site dat ons daarmee besig is sodat ons kan weer kan terugkeer dat ons die vullisverwyderinge hoef deur te stuur Kaapstad toe nie. Dan elektrisiteit, daar word voorsiening dat daar elektrisiteitbokse kan wees vir persone wat in die agterplase woon. En daar dit word voorsien en die aansoeke en daar is 'n fooi wat moet gegee word sodat u met die eienaar van die huis kan u dan wat in die agterplaas ook dan 'n eie elektrisiteitsboks kry wat 'n groot voordeel is. En dan kyk ons ook na veral die beligting in Tybos Close in the Ridge wat in Oktober 2021 geïnstalleer was 'n maand of wat terug. En dan het ons ook die nuwe floodlights wat geïnstalleer was ook omtrent so 'n maand terug in Hillside. Dan van af die paaie word ons kyk ons ook deur die loop van die jaar met die begroting na die kalmering van ons paaie, die speed bumps word gedoen en daar word ook periodiek kyk die munisipaliteit waar daar gate is in die paaie en om dit te seal om dit weer reg te maak sodat ons die motors nie beskadig word of iemand kan seer kry daar nie. So dit word op 'n gereelde grondslag gedoen van daardie departemente. Van ons gemeenskapsontwikkeling en ons veiligheidsdienste departemente. Ek kan vir u sê dat die Neighborhood Watch
die buurtwag bly 'n belangrike aspek om te help met die voorkoming van ons veiligheid. En hierdie week, daar is die buurtwag in the reach en in Hillside is al reeds geakkrediteer. So dit beteken dat hulle die ondersteuning ook kry vanaf die munisipaliteit sowel as die polisie. En dat ons vir u wil daarop attent maak dat hulle ook die neighborhood watch kry ook dan wat hulle noem die broken window training sodat hulle vir julle kan tot hulp wees. So u bydra tot die buurtwag is baie belangrik vir die omgewing. Dan word daar ook skoolpatrollies gedoen, sowel as die installering van CCTV kameras. En jy weet, dit word alles gedoen om dan nou te monitor of daar enige onreëlmatighede plaasvind. En dit dra ook by tot die veiligheid van ons gemeenskap. Alhoewel ons weet dat wetstoepassingsbeamptes of ons wetstoepassing nie die funksie van wetstoepassing is nie om polisieering te doen in die sin van die polisie se werk te doen nie. Maar wel al wat ons wil doen is 'n ondersteunende faktor ook vir die polisie juist te voorkom dat daar enige onreëlmatighede of verkeerde dinge gebeur in ons areas. En wat u dalk dan sien, moet jy asseblief rapporteer, want dit kan dalk 'n groot rol speel. Veiligheid, soos ek vir u gesê het, die primêre funksie is die Suid-Afrikaanse polisie wat dit moet doen, en ons wetstoepassing is 'n ondersteunende rol wat ons speel. En ons probeer dit doen vir die groter Stellenbosch area. Ons probeer ook addisionele wetstoepassingsbeamptes aanstel om juist te help, veral oor hierdie kerstydperk wat ons nou aangaan. En dan word ons doen ook veiligheidsregister in al ons wyke. Dan nou vir die ouer mense, ons het ook wat ons oor kommerd was die om hulp te voorsien aan veral tydens die pandemie, teen die COVID-19 pandemie vir ons armer mense, veral ons ouer armer mense, as ook vir ons groepe wat geaffekteer word deur dit. So ons probeer om vir hulle ook tegemoetkom. En dan probeer ons ook met 'n sterk program uit te rol vir die inenting, sodat u vir u kan inent teen die virus wat daar is. En daar was ook deur tot deur hulp verleen, veral by die ouerhuise en hierdie bejaarde groepe. Dan in ons area vir die programme, veral vir early childhood development en ons kinderprogramme, was die munisipaliteit, alhoewel hulle in 'n ondersteunende rol speel met provinsie, was die munisipaliteit het 'n sterk verhoudinge opgebou met die doel sodat ons kan vir ons kinders veral die early childhood development kan uitrol. En daar word daai departement hardloop baie sterk met daardie programme. En daar is ook die programme wat hulle kyk vir al in Idasvallei na die kinder child protection week wat gaan plaasvind, die foster care sowel as die training vir die early childhood development. Dan is daar ook vir die genderprogramme wat daar die 16 dae wat daar is teen aktief 16 dae vir die wêreldse AIDS Day wat ons hanteer, en daar gaan ook die program
of die campaign gaan afgeskop word deur die uitvoerende burgemeester van hierdie dorp. Dan het ons ook die hulp wat voorsien verleen word vir mense wat heidaglik op die straat is. Daar is deur middel van die is daar omtrent 15 besighede, veral in die Stellenbosch omgeving, wat vir ons help met dit, met die coupons. En daar was ook omtrent 56 persone wat daar ook voordeel in hierdie vorige die huidige finansiële jaar daar uitgekry het. En net om vir deur te gee, die coupons wat verkoop was omtrent 2542, en daar was ook omtrent 216 app redemptions gewees. Dan is die mense wat op die straat is, van ons sê dit, probeer het sê by elke geleentheid om vir u net, alhoewel mense baie kere die emosionele gevoel daarvoor het, maar dit is nie goed om vir hulle geld te gee nie. Daar is ander maniere hoe u u bydrae kan lewer, en dit is deur middel van die couponstelsel. En dan kom het by die regte mense uit, en het word vir die regte redes gebruik. Dan het die munisipaliteit ook wat hy hulp aanbied, wat hulle noem grant en aid, wat ons organisaties van financiële hulp voorsien, en dit is aan ECD's, aan die sportsbeheerliggame, en ook op ander maniere, en daarvoor is daar omtrent 4.9 miljoen rand is daarvoor begroot, en ons het omtrent in die omgeving van 99 aansoeke al reeds goedgekeur. Ons het omtrent in die omgeving van 126 aansoeke ontvang. Dan is daar ook van die persone wie wat ons hulp verleen, soos die gemeenskapshulp. En daar is 337 matras al uitgegee, amper 500 komberse. Daar is op hierdie stadium meer as 17.000 maaltye al uitgedeel al. Dan weer net vir u deur te gee, die insette is baie belangrik op vir ons wyke, die prioriteite van die wyke. So daar gaan, en dit gaan elektronies gedoen word, en dan gaan ons ook die insette op die munisipale, kan dit ook gedoen word deur middel van die Citizens app, dit kan ook gedoen word deur Facebook, en dit kan ook gedoen word deur ons WhatsApp en e-pos. So die prioriteite van die wyk, of die twee wyke 5 en 6, kan op hierdie maniere kan dit dan nou deurgegee word aan die munisipaliteit. En soos ek vir julle reg aan die begin gesê het, op daardie platforms wat ons het, moet dit asseblief by ons wees voor die 12de Januarie 2022, dis nou net volgende jaar. So asseblief, as jy nou lekker Kersfees hou, dan moet jy net dink aan die 12de Januarie vir jy inset, dit is 'n belangrike afsnypunt. Dan die finale aankondigings. Ons is besig om weer te kyk na die Special Development Framework, die ruimtelike ontwikkelingsplan van die munisipaliteit. Ons kyk ook na die 5de SDF vir die munisipaliteit wat oor die volgende 5 jaar termyn gaan wees. Die hoofdoel van die SDF is maar die prosesse wat ons gaan volg. En dan die verandering in die SDF op moontlike veranderinge word gewoonlik beïnvloed deur verskeie dokumentasie, en een daarvan is behuising, en daar is ook die strategiese planne van die munisipaliteit, daar is beleid, en daar is die verskillende beleid
raamwerke waar in die municipaliteit moet voldoen, soos die sploema waarin hy moet voldoen, en al daar die het een impact op die veranderingen wat in die SDF of die ontwikkelingsruimtelike plan gaan wees. Hier is net weer vir u so vinnig een paar tydsraamwerke. Dit in November kyk ons na die publisering vir publieke deelname, waar ons dan nou die deelnemers gaan uitnooi. En dan in November, December, gaan het ook wees, gaan die, dat het saamgesteld word, die plan vir die moontlike veranderinge, dan van die 29ste tot die 12de januari, 29 november tot die 12de januari 2022, dan sit nou die SDF en die IDP en al daar die prioriteite se inkomste insette, en dan sit die munisipaliteit, die gemeenskap wat daarmee betrokke gaan wees en die insette. Dan van november tot februari 2022 gaan ons dan kyk na die samenstelling daarvan, die status quo daarvan, en dan weer in maart tot april 2022 kyk ons na die die aanvaarding van dit by die raad, en dan in maart tot in juli 2022 is het dan die draft amendment van die MSDF by die klein geringe veranderinge wat dan deur die raad moet goedgekeur word, en dan gaan het uit vir die publieke commentaar. En dan in september 2022 is het begin die laaste 60 dae van publieke deelname proces. Dan die boundaries van hierdie municipaliteit, daar gaat gekyk word daarna, en dit is ook deur middel van die nodige wetgewing, en dat gaan wees in 2021, sê na die verkiesing, moet daar weer gekyk word na die die beleining van hierdie areas van die municipaliteit, en dan is het oop, en dit bly so tot die 31ste maart vir die publieke kommentaar 2022. Dit is wel baie belangrike datum die wat wil baie graag wil kyk na die spesifieke proses en insette belewer die 31ste maart 2022. Dan is het die census, die opname van ons mense wat in ons municipaliteit area woon, dit is die 2022 census. En dit gaan wees, dat dit gaan dit is gewoonlik elke 5 jaar tot 10 jaar proces waar daar een census opname, elke 10 jaar word het gedoen. En ek denk die laaste gemeenskapsene was in 2016 gedoen gewees, so daar gaat nou in 2022 weer een census opname gedoen word. Ons wil net vir u daarvan attent maak, daarop attent maak. Daar is een tydsraamwerk wanneer dit uitgerol gaan word. Dit, die registratie het geopen alreeds, en dan gaan ons recht deur wanneer die dit in februari maand, die 2de februari, as jy aanbreek, allemaal wat op daardie plek is, op daardie dag is, by 2 februari 2022, en dan gaan jy die recht deur tot by maart 2022. So wat belangrik is, is op die aand van 2 februari 2020, wie is op daardie punt, op daardie plek, in Suid-Afrika gaan getel word, die statistiek, dit gaan gedoen word deur South Africa's statistics, of Statistics South Africa, en dit gaan een nationale proces wees wat gevolg gaan word, en die mense wie daar belangstel om dit te doen, daar is proces wat jy kan invul, en dit is vanaf die 5e, dat dit al reeds begint, en dit is tot die 31ste december, is daar een tydperk wat jy kan registreer op die databasis, en daar het ons het vir gegee, dis www.statssa.gov.za HR. En dit is altijd belangrijk dat jy vir jy sê moet het, so hier is dit weer die nommers wat ons vir opgesit het, en jy kan enige tyd die IDP bel op daardie nommer.
Baie dankie dames en heren dat u geluister het. Ons wil net weer vir u sê dat u insette vir ons is baie, baie belangrik. En ons hoop dat u die platform wat ons daar geskep het, sal gebruik, zodat ons als municipaliteit u insette kan gebruik, dit kan verwerk en dan weer vir u teruggee en dan uitvind of u daarmee gelukkig is dier alle processe en dier die wijk, die wijke en dier die wijk raadslede. So, dit is baie belangrik dat ons hier van hier hoor. Baie dankie en veilig gaan.